Jy sien, die gawes van die Heilige Gees, daar's 9 van hulle ook. Daai gawes is ook die Heilige Gees se gawes. Hulle werk ook in ons deur middel van die Heilige Gees en deur ons. En as jy nie weet wat die vrug van die Heilige Gees is en die gawes van die Heilige Gees nie, gaan soek dit gerus op. Gaan kyk wat dit is. Elke gelowige het hierdie goeders en waar ek ook al stap, of dit nou in Pick n Pay is, in die Spar is, onder die kar lê in die mechanics of waar ek ook al is, daar manifesteer ek Christus. Daar neem ek grondgebied vir hom. Onthou jy toe Joshua, toe hulle daar in Kanaan, net voor Kanaan gaan, toe gaan God daar in Joshua 1, gaan lees dit gerus daar. Toe sê God vir Joshua: "Joshua, die beloofde land lê voor jou. Moenie bevrees wees nie, ek is met jou. Elke plek waar jou voet val, daai area gee ek vir jou. Daai grondgebied gee ek vir jou." Ek en jy moet ons Kanaan in besit neem. Kanaan is nie jou plekkie in die hemel nie, my broer. Kanaan is ons land van melk en honing. As Kanaan, as my en jou Kanaan ons huisie in die hemel was, hoekom het God dan van Joshua verwag om self Kanaan te verower? Hoekom? Hy moes self Jerigo gaan verower. Hy moes self die reuse van Kanaan gaan verower. Hy moes self die grondgebied in besit neem. Hy moes dit self doen. God het hom gehelp om dit te doen, maar Joshua moes dit self fisies gaan doen. Net so moet ek en u, my vriend, moet ons land van melk en honing, ons oorvloed wat God vir my en jou bewerkstellig het, moet ek en jy self deur geloof in besit neem. Jy sien, want die woord sê daar vir my dat ons is reeds geseën met alle geestelike seëninge in die hemel deur Christus Jesus. En die enigste manier hoe ek en jy dit ons eie kan maak, is deur geloof. Hoe doen ek? Ek roep die dinge wat nie bestaan nie asof dit bestaan. Hebreërs 11, dis geloof. Geloof is 'n vaste vertroue op die goed wat ek nie sien nie. Hoe kry ek dit laat dit manifesteer? Ek roep dit. Ek bid daaroor, ek roep dit. Gebed is nie net die Here gee vir my, Here. Ons moet 'n bietjie ons kop skuif. Dit gaan oor heerskappy. En koninkryk is juis dit wat godsdiens ons probeer leer. En dit sluit nou 'n klomp goed in, soos gebed is deel van hierdie goed. Hoe bid ons? Hierdie gesoebat smeek Simbamba, foei tog, gooi jou draai sy kop af en gooi hom in die sloot. Weet, daai tipe van Bisibama gebede. Dis nie wat God vir my en jou in store gehad het of bedoel het nie.